Goeiedag. Wanneer ons naar die wereld om ons kyk, die mensdom, sien ons eigenskappe raak, verskillende eigenskappe. En ongelukkig is die meeste van hierdie eigenskappe slechte eigenskappe. Ons kan 'n lys maak. Ons sien eigenskappe van hoogmoed, afgoderry, jaloesie, naaiwer, toesgierigheid, moord, hoerery, dronkenskap. En ons sien hoe die eie ek ook verhef en God gemaak word in ons tyd. En dan kan ons vra, hoe lyk 'n persoon wat anders is as die res van die mensdom? Hoe lyk 'n persoon wat in 'n verhouding met die Here staan? Hoe lewe die persoon? En ons hoor in Psalm 15, ons lees vers 1 tot 2, ons hoor daar die volgende. 'N Psalm van Dawid, Here, wie mag vertoef in u tent? Wie mag woon op u heilige berg? Hy wat opreg wandel en geregtigheid doen, en wat met sy hart die waarheid spreek. Dis wat Dawid vra in vers 1. Here, wie mag vertoef in u tent? Wie mag woon op u heilige berg? Dit wil sê, wie mag in u teenwoordigheid kom? Wie mag u lief hê? Wie mag u dien? Ons weet, Christus is die een wat dit kom waar maak het vir ons. Hy is die een wat in die teenwoordigheid van sy Vader kan kom. In ons plek 'n middelaar is, omdat hy sondeloos is. Maar so trek ons dan ook daardie kleed van sy gehoorsaamheid aan, en ons sien dan ook, nou dat ons nuut gemaak is deur die Gees, dat ons anders optree. En ons doen in eerste plek, doen ons dan geregtigheid. Ons wandel opreg met die Here. En dit teenoor die wêreld, wat daar nie opregtheid is nie, wat daar nie eerlikheid is nie. En wanneer ons dit hoor, weet ons, dis nie net beperk tot Sondag by die kerk nie, net daar moet ek 'n Christen wees nie, maar op alle gebiede, dit strek wyer, op alle gebiede van my lewe, moet ek tot eer van die Here lewe. My lewenswandel moet duidelik wees vir almal dat ek 'n kind van die Here is. Ek staan in 'n verhouding met hom, teenoor die res van die wêreld. Wanneer ons dan dus Christus se gehoorsaamheid en dit wat hy vir ons gedoen het, soos 'n kleed aantrek, dan weet ons dat dit nie meer die sonde is wat die brandstof in ons tank is wat ons dryf om dinge te doen nie. Maar nou is die Gees wat in ons werk om dinge te doen wat reg is en goed is in die oë van die Here. En ons doen dit uit liefde vir hom. En soos ons dan ook verander word in ons lewenswandel en in ons uitkyk, ervaar ons dan dat nie meer ons begeerte is om dinge te doen van die vlees nie, maar ons doen nou die geestelike. Ons doen dit wat die Here van ons verwag. En dan sal ook nie meer die begeerte in ons hart om die leuen te verkondig nie. Ons het nou die waarheid lief. Ons het nie meer die begeerte om oor ander te skinder en stories te verdraai en leuens te vertel. Want dis wat ons hoor die tweede punt is, dat ons met waarheid dan ook vanuit ons hart te spreek. Dit gaan nie meer vir ons oor die leuen nie. Dit gaan nou vir ons oor die waarheid, want ons Here Jesus Christus is die weg en die waarheid en die lewe. Daarom smag ons ook na die waarheid. Dit wat goed en reg is. Maar dit bly nie net dat ons die waarheid moet verkondig en die leuen moet aflê nie, maar dit gaan ook saam dat ons tong in beheer moet hou. Wat Jakobus sê in hoofstuk 3 vers 10, uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broeders, behoort nie so te wees nie. As ons die waarheid liefhet, moet ons ook weet dan hoe ons tong moet beheer, ons moet daarop let wat ons sê en hoe ons dit sê. En ons moet let daarop dat ons tong en ons woorde reg gebruik. Dit is hoe jy en ek dan ook daar buite lewe in 'n wêreld wat verskillende bose eienskappe het. Ja, ons is nie beter as hulle nie. Ons is uit genade gered. Maar ons sien hoe die Gees ons verander het. En ons sien nou dat ons opreg wil wandel met die Here. En ons wil geregtigheid doen. Ons wil dit doen wat goed en reg is op alle gebiede van ons lewens. En nie dit nie,
maar ons het die waarheid lief, en ons wil die waarheid verkondig, en nou let ek daarop, hoe ek iets sê, wanneer ek iets sê, en om wat rede ek iets sê. Dis hoe iemand lyk, wat in 'n verhouding met die Here staan. Kom ons sluit die oor. Here, help ons asseblief om in opregtheid te wandel en geregtigheid te doen en om die waarheid te spreek vanuit ons harte uit. Om daarop te let wat ons sê, hoe ons dit sê en wanneer ons dit sê. Ons bid dit in Jesus se naam.